Nou moet ek ook vir jou sê, daar is wel twee groot verskille tussen die skepping van goed, soos my jetvliegtuig of enigiets anders, en die skepping van mense. Goed het nie 'n vrye wil nie, maar mense het 'n vrye wil. My papiervliegtuigie wat ek gemaak het, hy kan net doen waarvoor ek hom geskep het, hoe ek hom gemaak het, hoe ek hom beplan het. Niks minder en niks meer nie. Hy is my slaaf. Maar die mens, ek en jy, wat God geskep het, kan doen waarvoor hy geskep is, en hy kan ook kies om te doen waarvoor hy nie geskep is nie. Die toetsfase vir my en vir jou. Soos wat ek die jet gevat het en dan het ek klein tweetsies gemaak, né, klein verstellingkies gemaak. Staan ook bekend as die beproewings- en versoekingsfases. Nou hoor wat sê die Here vanoggend. Jakobus 1 vers 2 tot 4 sê hy die volgende: Ag dit loutere vreugde, my broeders, wanneer julle in allerlei versoekinge val. Ek wil hê jy moet let op wat hy sê. Ag dit louter vreugde, wie? Broeders. Those who are born again, you and me. Die rede hoekom ons hier is, hoekom ons God ken. Ag dit vreugde, louter broeders, wanneer julle in allerlei versoekings val, wat nie lekker is nie, omdat julle weet dat die beproewing van julle geloof lydsaamheid bewerk, maar die lydsaamheid moet tot volle verwerkliking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kan kortkom nie. Hoekom gaan ons dan deur hierdie beproewings en versoeking? Sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kortkom nie, sê die Here. Die woord gee vir ons die antwoord daar, sodat ons kan leer wie ons is en wie ons God is. Halleluja. Hoekom kom ons in beproewings en versoeking? Hoekom word ons geloof getoets? Sodat ons kan groei as 'n Christen, as 'n kind van God. Dis hoekom die woord nie vir elke mens is nie, maar vir hulle wat aan die Here behoort, vir wie ons sê broers en susters. Want ons moet bly wees as ons geloof getoets word, sê die Here. Ons moet kan uitvind, hy is my koning, hy is my Here, my redder, my gesondmaker, my skuilings, my voorsiener, my sterkte, my verdediger, my beskermer, my vredebringer. Halleluja. Die wat vir my blydskap gee, die een wat vir my lewe gee, dat God my alles in alles is. Halleluja.